Jy luister Mielie FM saam met my, Sharadel Venter, en vandag is ons hier saam met Anushka van Stella Nova. Hallo Anushka, hoe gaan dit? Goed, dankie met jou. Goed, dankie. Ag, ek wil sommer net bietjie by jou hoor. Jy is die somatoloog daarso by Stella Nova, hierso by Pretty Gardens, nee. Wat het jou laat besluit om somatologie te gaan studeer? Wel, ek vandat ek klein is, het ek met Cutex bietjie rondgespeel, jy weet, op my pa en op my ma, en as ek my pa gesien slaap het, het ek sy toenails geverf, jy weet, tipiese klein dogtertjie goed. So toe ek klaar is met matriek, toe sê ek van, oh, okay, dis een ding wat ek in belang stel, en ek het nie regtig geweet wat ek wil doen met my lewe nie. So toe gaan doen ek my diploma in nail technology, en nadat ek dit gedoen het, toe gaan shadow ek by 'n paar plekkies, en toe sien ek, okay, nee, somatologie is die pad om te gaan. So toe gaan swat ek dit, en ek het regtig van die anatomie deel daarvan gehou, en toe doen ek aesthetics en body al twee daarin. So ja, dis Okay, so dit is waar jou liefde toe nou daarvoor gekom het. Ja. Okay, en sê my gou-gou, bietjie, waar spesialiseer jy alles? Jy het nou bietjie genoem van die anatomie en die Yes. So ek spesialiseer in sports massage, so die trigger points, die spasmas, al daai uithaal van mense wat sport doen of mense wat nie sport doen nie. En dan nail art, soos ek hou daarvan om te teken in 'n animatiese styl, so mense bring partykeer vir my hulle troeteldierfoto's en dan teken ek dit op hulle naels. Ek het al iemand se perd geteken. So, ja, so dit So is animaties bedoel ons soos animation, daai tipe van goedjies. Okay, ag nee, dis baie nice. En dan sê my, wat se ander tipe nail art doen jy ook? Ek doen enige iets. Ja, as jy vir my 'n foto bring, ek gaan dit tot my beste van my vermoë. Ek sit wel my eie spin daarop, veral met AI en al daai goed wat nou, ja, so dit is enige iets wat jou hart begeer. Ag, dis wonderlik om te hoor, want mens sukkel partykeer om te kry presies wat jy wil hê, en ek is so bly om te hoor, sommer net hierso in Langenhoven Park is daar mense wat vir mens so iets kan bied. Ek wil net vir jou sê baie dankie dat jy die tydjie gemaak het om by ons uit te kom vandag. Baie dankie. Okay.